Goeiemôre baie welkom. Kom ons sing saam vir die Here. Omloop die Heer, al die knechten van die Heer, wat saam in die huis van die Heer staan. Ek op jou handen na die heiligdom, en loof die Heer, en loof die Heer. Kom buig voor die Heer, en nederigheid neer, verhoog sy naam, en gee om neer, besing sy grootheid met lofgesang, en God genade herstel jou eer. God soms verskyn aan die mense wat omgeer, sy heerlijkheid bedek sy volk. Kom juichen saam voor sy heilige naam, en die Heer versier jou met sy praat. Is die Heer, en sy glans is soos kristal. Uit die heilige van God, en hy heers oor die heelal. Daar is mag in sy woord, soos die waterstruis sy stem, soos die son op die see se blauw, soos die rykdom van sy troon. En die heerlijkheid en kracht, en aan U is die eer, en die lof aan U regeer. U regeer. O jonge en geleerde staan die engele om sy troon, verwijsde en sy seraaf, en beelde van sy daar is mag in sy woord, soos die waterstruis sy stem, soos die son op die see se blauw, soos die rykdom van sy troon. En aan U is die mag, en die heerlijkheid en kracht, en aan U is die eer, en die lof aan U regeer. En aan U is die mag, en die heerlijkheid en kracht, en aan U is die eer, en die lof aan U regeer. U regeer in ons harte, U regeer oor die heelal. U regeer in ons lewens, U regeer bovenaan. En aan U is die mag, en die heerlijkheid en kracht, en aan U is die eer, en die lof aan U regeer. En aan U is die mag, en die heerlijkheid en kracht, en aan U is die eer, en die lof aan U regeer. U regeer.
proclaim. Hier is hij, met een hart onrein. Niet zo ver van u verdwaald, iets zo verkeerd geval. Hier is hij, Vader, hier is hij. Op mijn knieën val ik voor u neer, smeek om uw genade, Heer. Zoals die mij weer helpen maakt, die mij weer aanraakt, hier is hij. Hier is hij, maak mij vrij. Hier is hij, zal in mij leiden. Geef mijn liefde oor aan u, want ik het behoort aan u. Hier is hij, Vader, hier is hij. Op mijn knieën val ik voor u neer, smeek om uw genade, Heer. Zal die mij weer jou kan maken, die mij weer aanraakt, hier is hij. Op mijn knieën val ik voor u neer, smeek om uw genade, Heer. Zal die mij weer jou kan maken, mij weer aanraakt, hier is hij. Hier is hij. Hier is hij. Hier is hij. Above all powers, above all kings, above all nature, and all created things, above all wisdom, all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders this world has ever known, above all worlds, treasures of the earth. There's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind the stone, left to die, rejected and alone, like a rose
for the peace above all. Crucified, laid behind the stone, lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall for peace above all. You took the fall for the peace above all. King of kings, Majesty, God of heaven, living in me, gentle Savior, closest friend, strong deliverance, beginning and end. Oh, when you're near, close to your throne, Majesty, I can't but bow. I lay my all before you now. In royal robes I don't deserve, I live to serve you, Majesty. Earth and heaven worship you, now eternal, faithful and true. Ordination, ransom soul, Lord ascended near to your throne. All within me rise up in praise. Majesty, I can't but bow. I lay my all before you now. In royal robes I don't deserve, I live to serve you, Majesty. Majesty, I can't but bow. I lay my all before you now. In royal robes I don't deserve, I live to serve
I can't but lost and pour contempt on all my pride. See from his head, his hands, his feet, sorrow and love flow mingled down. With such love and sorrow meet, all thorns compose so rich a crown. Oh, the wonderful cross! Oh, the wonderful cross! Bids me come and find that I may truly live. Oh, the wonderful cross! Oh, the wonderful cross! All who gather here by grace draw near and bless your name. Whether with hymns of nature mine, that were an offering far too small. Love so amazing, so divine, demands my soul, my life, my own. Pray, Lord, that I should boast, safe in the death of Christ my God. All the vain things that charm me most, I sacrifice them for his blood. Oh, the wonderful cross! Oh, the wonderful cross! Bids me come and find that I may truly live. Oh, the wonderful cross! Oh, the wonderful cross! All who gather here by grace draw near and bless your name. When I survey the wondrous cross, on which the Prince of Glory died, my riches gain I can but lost, and pour content on all my pride. Hemelse Vader, dankbaar in ons hart is ons nou weer hier by mekaar. Met lig lof sing ons U eer toe. En ons dankie vir die teenwoordigheid. Want U beloof ons, dat daar wat twee of meer in U naam vergader, daar is U teenwoordig. En
En ek dankie vir daardie teenwoordigheid in hierdie huis wat ons vir u opgedra het, wat ons vir u gegee het. Here, ek dank vir die geleentheid wat ons het om in herdenking te kan staan en die offer wat u seun vir ons betaal het. Daardie dag is om die draai waar ons weer kan verheug in sy lyde, kan blydskap hê in die verbond wat hy met ons gesluit het. En dat ons in herinnering kan roep die teken van die verbond wat hy ons gelaat het. Wat vir ons toegang gee tot die troon, waar ons blymoedig kan nader deur hom en blymoedig tot u kan spreek en met blydskap in ons harte u woord kan ontvang. Here, lei ons in hierdie paar dae wat voorlê tot daardie herdenkinge, sodat ons derentyd die sorge van die seun in ons gemoed kan dra en verbly wees aan en die blydskap wat ons kan hê daaroor is oneindig. Ek bid dit in die naam van Christus Jesus. Amen. Okay, ons weet dat die Pasga op pad is. Ek gaan nie in Paasnaweek vier nie. Ek gaan in Pasga vier. Dinsdag aand gaan ons die instelling van die nagmaal herdenk. Dat ons die instelling van die nagmaal kan in herinnering roep. Want vir die wat nie weet nie, Dinsdag is waar die nagmaal ingestel is, Woensdag is waar Christus gekruisig is. En iewers in die nag, Saterdagnacht tot Sondagoggend, het hy opgestaan uit die dode. Sy 3 dae en sy 3 nagte in die graf. So ons gaan die nagmaal herdenk Dinsdag aand, ons gaan Woensdag aand net by mekaar kom saam bid. In bid hier. Almal wat hierna kyk, hulle kan ons aansluit in gebed. Het gaan nie gebroadcast word nie, maar wees nie saam met ons in gebed. En dan sal ons Sondag die opstanding in herinnering roep. En die opstanding is die feesviering van die Christendom. Christus die eerste ling wat uit die dood opgestaan het, opgevaar het na die hemel, wat sit aan die regterhand van God. En dit is die anker en die basis van Christen wees en van Christendom. Maar dit alles klaar gesê, kom ons gaan in op vandag se woord. Ons is besig met ons reeks deur Romeine. Vandag se woord is geensins makliker as enige van die ander nie. En ek vertrou en glo dat God die woord aan ons sal openbaar en dat hy deur sy gees die woorde sal bring wat hier gespreek moet word. Ons is vandag by Romeine 3. Romeine 3 gaan baie sterk oor die mens teenoor God, die wil van die mens teenoor die wil van God, die wet van die mens teenoor die wet van God. En ons as mens is letterlik by die punt waar ons besluit, waar wil ons wees? Wil ons wees onder die wet van die mens of wil ons wees onder die wet van God, die wet wat Christus vir ons gegee het as verlossing tot Christendom, tot ewige lewe. Ons kan vir ure lang staan en die wet van die mens uit die Bybel uithaal en dit vergelyk met die wet van God. Met die een wet wat Christus ons as heidene gegee het. En baie mense
gaan van die veronderstelling uit dat as ons Christene is, dan is die hele Bybel op ons van toepassing en ons moet die hele Bybel leef. En ons word deur geweldig baie predikers daarop attent gemaak dat die wet in die Bybel is die wet wat ons moet onderhou. En kom ons by die Nuwe Testament, by die verbond wat Christus gesluit het met die heidene, dan word dit net so ligtelik afgemaak dat ja, ons kan dit ook maar in ag neem. Maar ons moet kyk na die hele Bybel. Nou, as ons gaan kyk na die wet, volgens wat Moses het gegee het, gaan ons dinge kry soos 'n Jood mag nie vir 'n Jood rente vra nie. Dit is in die Bybel. Nou gaan ons uit en ons gaan bank toe om 'n lening te gaan maak, of ons gaan na 'n vriend toe om 'n lening te maak. En hulle sê ook van die rentekoers is soveel. Dan vra ons hulle maar, is jy nie 'n Christen nie? Ja, nee, ek is 'n Christen. As jy maar die Bybel sê dan jy mag nie rente vra nie. Ja, maar ek is 'n Jood nie. Want daai wet is vir Jode geskryf. So, omdat ek nie 'n Jood is, moet jy rente betaal. Okay, sak is reg, betaal die rente. Die Bybel sê ook vir ons dat elke 7de jaar moet jy 'n Sabbatsjaar hê vir jou grond, sodat jou grond kan rus. Nou gaan ons na besigheid toe. Ons sê maar, die 7de jaar, ek sê jy Jood nie, dis nie vir my geskryf nie. Die Israeliete moet dit doen, maar ek is nie daaraan verbonde nie, want ek is nie in Israel nie. So is daar 'n hele paar van die wette wat geskryf is. Soos byvoorbeeld, as iemand vir jou geld skuld of sy grond verpand het aan jou of homself aan jou oorgegee het vir slawerny, omdat hy nie kan bekostig om jou te betaal nie. Op die 7de jaar moet jy hom vryspreek en hom laat gaan en sy skuld afskryf en sy grond vir hom teruggee. Dis in die Bybel. Dis van die wette wat Moses geskryf het. Nou gaan ons as mens nou vandag en ons gaan bank doen en sê luister ook my verband, nee. Ek het hom 6 jaar terug aangegaan. Dis nou die 7de jaar, so jy moet nou vir my vryspreek. Wat sê die bank dan? Jy is lekker mal my ou. Jy betaal. As jy nie betaal nie, vat ek jou huis terug. En as jy hulle wys na die wet in die Bybel, ek is nie Israeliet nie, so moet nie my bind daaraan nie. Maar dan kom dieselfde mense wat vir jou hier goed sê. Dan sê vir jou maar, die Ou Testament sê, jy moet jou 10de betaal, so kom jou 10de. En as jy vir hulle sê, maar ek sê Israeliet, dan sê, die Bybel sê so. So die mens wil kies, watter wet hulle wil volgens leef en watter wet nie. En op die einde van die dag moet ons besluit, is ons Ou Testamenties of is ons Nuwe Testamenties? Bind ons aan die Ou Testament, aan die wet, of bind ons aan die Nuwe Testament, aan die een wet wat Christus gegee het? Want ons het nou alreeds geleer dat die wet maak ons bewus van sonde. Die een wet wat Christus ons gegee het, stel ons vry van sonde. So wat wil ons, as ons na die hemel gaan en ons moet geweeg word, na watter kant toe gaan daai skaal tilt, wanneer ons geweeg word, volgens wat ons gedoen het in ons lewe, volgens die werke, volgens watter standaarde ons geleef het. Want as ons volgens die wet gelewe het, kan ek jou waarborg, nie een van ons gaan ooit die hemelse poorte sien nie. Want die wet kan nie deur 'n mens volbring word nie. Een mens alleen het die wet volbring, dit was Christus. Geen ander mens kan dit doen nie, want dit is nie binne ons vermoë nie. Ons geloof is nie op daardie vlak waar Christus se geloof was nie. Waar Christus se geloof nog steeds is nie, want hy is nog steeds lewend. So die wet gaan ons nie kan volbring nie. Nie in hierdie leeftyd nie, in geen leeftyd nie. Maar die wet wat Christus ons gegee het, dit is 'n wet
waar volgens ons kan leef, wat ons kan volbring, die wet van liefde. Ons moet onsself net bereid verklaar om daardie wet van liefde te hê in ons en om dit te leef. En dis regtig nie moeilik nie, maar as God na my kyk, sien hy vir my anders as die res van die mense? Of sien hy my anders as wat hy sy seun gesien het? Hoe sien God my? Wanneer hy na my kyk. Ek moet nie bekommerd wees oor wat die mense sien wanneer hulle na my kyk nie. Want ek moet nie die mense behaag nie, ek moet God behaag. So wanneer God na my kyk, wat sien hy raak? Sien hy iemand raak wat waardig is? Of sien hy iemand raak wat groot gemaak word vir die vuurputte van die hel? Hoe sien God my? Nie hoe sien mense my nie, hoe sien God my? Kom ons gaan Bybel toe, Romeine 3. Ek het hierdie eerste 8 verse nou almal hier saam in 'n boks. Maar dit is, julle sal nou verstaan hoekom. Wat is dan die voordeel van die Jood? Of wat is die nut van die besnydenis? Groot in alle opsigte. Ten eerste tog seker dat aan hulle die woord van God toevertrou is. Want wat maak dit as sommige ontrou geword het? Sal hulle ontrou miskien die getrouheid van God vernietig? Nee, stellig nie. Maar God moet waaragtig wees en elke mens leenagtig, soos geskrywe is, sodat u geregverdig kan word in u woord en oorwin as u gerig hou. Maar as ons ongeregtigheid die geregtigheid van God bewys, wat sal ons sê? Was God wat die toorn oor ons bring, dan nie onregverdig nie? Ek spreek menslikerwys. Nee, stellig nie. Want hoe sal God anders die wêreld oordeel? Maar as die waarheid van God deur my leen oorvloediger geword het tot sy heerlikheid, waarom word ek dan nog as sondaar geoordeel? En moet ons nie liewer sê nie, soos ons belaster word, en soos sommige beweer dat ons sê, laat ons kwaad doen, sodat die goeie daaruit kan voortkom. Hulle veroordeling is regverdig. Dit klink na 'n klomp onsinnige woorde en argumente teen mekaar en al daai goeders. Maar kom ons kyk na wat Paulus tussen die lyne vir ons sê. Kom ons leer om te lees tussen die lyne. Die Jode het die besnydenis ontvang as teken van die ewige verbond wat God met Abraham gesluit het. Is ek deel van daai verbond? Ek weet nie of daar iewers in die verlede, in die laaste 4000 jaar of 5000 jaar of so, iewers 'n bloedlyn van Abraham, iewers in my geskiedenis lê nie. Want onthou, God het nasies gestig, verskillende nasies. Voor Adam en Eva was daar mense wat vrugbaar was en vermeerder het, wat die aarde gevul het. Van watter bloedlyn af kom ek? Is die besnydenis myne? Ek het 'n ander teken gekry, waarvolgens ek my geloof kan uitleef. Die teken wat ek ontvang het, was die nagmaal. Want omdat ek nie kan sê ek is Jood nie, moet ek sê ek is heiden. En omdat ek heiden is die bloedverbond met Christus vir my gesluit. Toe hy geslaan was. Toe hy uitmekaar het geskeur was met latte. Toe die heiden saam met Christus deur die bloed geloop het. Die Jode het die besnydenis ontvang as teken van die ewige verbond met Abraham. Die verbond wat God gesny het met Abraham. So,
Die besnydenis, dit beteken baie vir die Israeliete, want deur die besnydenis ontvang hulle die verbond met Abraham. Deur die verbond met Abraham ontvang hulle die woord van God. So die woord van God is vir hulle gegee, direk, by monde van Moses, by monde van Abraham, by monde van Melchisedek, by monde van 'n klomp groot Israeliete, het hulle die woord van God direk ontvang. As jy gaan kyk na die profete in die Ou Testament, almal van hulle het die woord van God openbaar aan die volk Israel. So die besnydenis is baie groot in daardie opsig vir die volk Israel, want hulle het die woord van God direk ontvang. Nou wat vir my is 'n heiden? Ek het ook die woord ontvang. Deur Christus. En ek het 'n verbondsteken ontvang vanaf Christus. Deur die nagmaal. Deur sy liggaam wat gebreek is en sy bloed wat gevloei het vir my, het ek die woord van God ontvang deur Christus. En dit is 'n ewige woord. 'n Woord wat my die ewige lewe kan besorg, as ek die woord navolg. Dit is vir my belangrik om te weet wat in die Ou Testament aangaan. Want baie van die goed wat in die Ou Testament staan, sê ek my waarvan ek my moet weerhou. Maar as ek die wet van Christus in my het ek nie nodig om myself te bekommer oor waarvan ek my moet weerhou nie. Want met die wet van Christus is dan die plek vir die onreinhede wat in die Ou Testament voorgeleef word nie. Want dan bestaan dit nie. Die profete is my belangrik, want die profete is nog nie almal volbring nie. Baie van die profete is reeds volbring, maar daar is van hulle wat nog nie volbring is nie, want die eindtye, ons betree maar nou eers die eindtye. Die voorspellinge wat die profete, of mens kan nie sê voorspellinge nie, want dit is die gees van God wat deur die profete gespreek het. So dit is God se woord wat deur die profete na ons toe kom, wat nog nie volbring is nie. So ek kan nie die profete ignoreer nie. Maar ek moet my lewe inrig volgens die evangelie van Christus. Want as ek my lewe inrig volgens die evangelie van Christus, is daar nie vir my 'n probleem nie. Want dan is die poorte van die hemel vir my bestem. As ons ongeregtigheid die geregtigheid van God bewys, as ons almal sonder sonde is, hoe gaan ons weet dat God die waarheid praat in die Bybel? Want ons gaan verder. Is God wat die toorn oor ons bring dan nie onregverdig nie? Want dit is die menslike redenasie. Hoekom laat God toe dat slegte dinge met goeie mense gebeur? Dit word gedurig gevra. Hoekom laat God dit toe? Eenvoudig. Jy het jouself tot bekering gebring, deur jou eie oortuiging, nie deur 'n ander mens se oortuiging nie, want jy is self die een wat die keuse maak. Jy kom tot bekering, as jy tot bekering kom, moet jy die wet van Christus aanvaar. Met ander woorde, jy moet leef met die liefde van Christus in jou. Nou, sê jy, okay, fine, kom ek try dit. Ek gaan dit probeer. En jy probeer dit. En soos ek al van tevore verduidelik het, probeer is die beginpunt van mislukking. Nou kom jy by 'n punt waar jou probeer slaan nie meer werk nie en jy misluk. En jy val in sonde. Wat doen God? Omdat jy in sonde val, straf hy jou. Want God straf vandag nog steeds soos hy eeuwig ook gestraf het. En nou kom staan die mense, hoekom sal God toelaat dat dit slegte dinge met goeie mense gebeur? Omdat jy oortree het. Dis hoekom dit met jou gebeur. Gaan kyk, gaan doen self ondersoek.
Elke plek waar iets met jou gebeur het, gaan terug en gaan doen ondersoek en gaan kyk waar het jy oortree. Of gaan probeer ondersoek die persoon wat iets oorgekom het, sy lewe. En kyk waar daai persoon geval het. Jy gaan dit kry, ek waarborg jou. Want God sal geen sonde ongestraf laat nie. Dit kry ons in die Bybel. Maar die mense wil dit nie aanvaar nie, want God is mos 'n God van liefde. As jy 'n God van liefde aanbid, aanbid jy 'n bloody afgod. Ons het nie 'n God van liefde nie, ons het 'n God wat lief het. Ons het 'n God wat liefde is. Hy is nie 'n God van liefde nie. En in sy liefde hou hy sy hand oor ons. In sy liefde straf hy ons. In sy liefde oordeel hy ons. Alles in sy liefde. Nie omdat hy van liefde is nie. Maar om terug te kom hiernatoe. As mens oordeel ons God wanneer ons vir God sê, hoekom laat jy toe dat hierdie slegte ding met 'n goeie mens gebeur? Hoe weet ek jy is goed? Hoe weet ek enigiemand is goed? Want ek weet nie wat in die binneste van 'n mens aangaan nie. Ek weet nie wat 'n mens dink nie. Ek weet nie wat 'n mens sê in die privaatheid van sy huis of doen in die privaatheid van sy eie huis nie. So ek kan geen mens goed noem nie. God is die enigste wat dit kan doen. So as ek gaan vra, hoekom het God 'n slegte ding met 'n goeie mens laat gebeur? Dan oordeel ek God se vermoë. Ek oordeel God se oordeel. En ek sit myself vierkantig in die sonde. As iemand iets sleg oorkom, moenie gaan en vir daai persoon sê, ja, Satan is nou weer lustig, of allerhande troostwoorde of whatever nie. Wees eerlik, wees reguit, kyk daai persoon in die oë en vra vir hom, wat het jy verkeerd gedoen? Wat God ontstel het, sodat God dit oor jou moes bring. Gaan en vra vergifnis vir God daarvoor, en maak reg wat jy verkeerd gedoen het, sodat God jou weer kan optel in sy liefde. Dit is waar die mense God heeltemal verloor. Maar deur die misstappe wat ons begaan, bewys ons dat die woord van God waar is. Want deur ons misstappe kry God, dit is seker die grootste getuienis vir God, wanneer ons 'n misstap begaan. Maar die mense sien dit nie so raak nie. Die mense is te lief vir oordeel, te lief vir skinder, te lief vir onderwys, te lief vir alles doen wat nie volgens die woord van God is, nie volgens die wet van Christus is nie. En ons verloor. Ons gee ons siel oor aan die verderf. Maar ons wil dit nie besef nie. Ons gaan aan. Vers 9 tot 12. Wat dan? Het ons enige voorrang? Hoegenaamd nie. Want ons het tevore al Jode sowel as Grieke beskuldig dat hulle almal onder die sonde is, soos geskrywe is. Daar is niemand regverdig nie, selfs nie een nie. Daar is niemand wat verstandig is nie, daar is niemand wat God soek nie. Hulle het almal afgewyk, saam het hulle ontaard. Daar is niemand wat goed doen nie, daar is selfs nie een nie. Hierdie is die brief wat Paulus vir die Christene in Rome gestuur het. Wel die sogenaamde Christene in Rome. En hierdie is waar volgens Christendom leef. Almal wil sê hulle is regverdig. Predikers sowel as mense wil opstaan en sê ek is regverdig. Jy het predikers wat voor gemeentes gaan staan en sê ek gaan hemel toe. Ek weet nie van jou nie, maar ek gaan hemel toe. En niemand kan dit sê nie.
Want in 'n oomblik van swakheid kan jy 'n ding verkeerd doen. En in daai oomblik van swakheid waar jy 'n verkeerde ding doen, kom jou einde. Waar is jy dan? Is jy nog steeds regverdig? Want dit wat jy gedoen het, gaan nie in jou gunst stel nie. Dit waarmee jy in jou lewe besig is, dit bepaal jou uitkoms. As jy een is wat 'n patroon het van in die oggend bid ek, in die middag vloek ek, in die aand gaan ek op my knieë en vra vergifnis, want ek het mos nou 'n lang dag gehad. So, vanoggend gebid, en vanaand bid ek weer, en vanaand vra ek vergifnis, dankie Dorie, my dag is reg. Ek het nie 'n probleem nie. Maar nou kom jy hier deur die dag, met daai sonde las wat jy saam met jou dra, tot jy vanaand op jou knieë gaan staan. En jy kom 'n ding oor, en jy kom staan voor God, en jy moet in die skaal klim, om geweeg te word. Wat gaan jy dan vir God sê? Is onregverdig, want jy het my kom wegvat voor ek my gebed vir die aand kon doen, voor ek kon vergifnis vra. Dis dit wat jy gaan doen. Jy gaan uitgelag word. Jy kan ook nie gaan sê, maar ek begin elke dag my dag met gebed nie. Want wat beteken jou gebed in die oggend, as jy deur die dag met sonde loop, en vanaand weer wil vergifnis vra? Jy moet derentyd, dwars deur die dag, moet jy die woord van God in jou gedagtes hê. As jy die woord van God in jou gedagtes het, is daar nie plek vir sonde nie. Daar is nie plek vir vuil gedagtes nie. As jy die wet van Christus op die tafel van jou hart grafeer, kan jy nie in sonde val nie. Want dan is jy derentyd bewus van die liefde van Christus. Die liefde wat hy openbaar deur vir ons geslaan te word. Die liefde wat hy openbaar deur vir ons aan die kruis te gaan hang. En die liefde van God om vir Christus uit die dode uit op te wek. As ons daai liefde op ons hartse tafel grafeer, kan ons nie in sonde val nie. Ons gaan nog steeds in hierdie beskrywing val. Want ons is mens, ons het swakhede. Ons geloof faal ons baie maal. Ons het elke dag 'n rede om vir God te sê, vergewe my asseblief. Want ons is nooit sonder sonde nie. Maar as ons gaan volhard met die liefde van Christus op ons hartse tafel, dan sal dit vir ons tot genade gehou word, wat vir ons 'n plek in die Here, in die hemel kan verseker. Ons moet daai punt van erkenning hê. Erken, ek is swak. Erken, ek het foute. Erken, daar is elke dag sonde in my lewe. En al daai erkentennisse saam gooi en dit bedek onder die liefde van Christus. Dan is my pad op vir die hemel. Vers 13 tot 17. Hulle keel is in oop graf, met hulle tong pleeg hulle bedrog. Die gif van others is onder hulle lippe. Hulle mond is vol vervloeking en bitterheid. Haastig is hulle voete om bloed te vergiet. Verwoesting en ellende is in hulle paaie, en die weg van die vrede ken hulle nie. Van wie praat Paulus hier? Dit is 'n perfekte beskrywing van die valse profete. Want hulle praat, maar hulle sê niks. Hulle tonge is besig, maar dit is onverstaanbaar. Die woorde wat hulle gee, maak jou siel dood vir die hemel. Hulle is vol vervloeking en bitterheid. Jy gaan met 'n positiewe gevoel saam met die gemeente in, om die woord van God te ontvang, en jy kom uit vol negativiteit.
en swaarmoedigheid as gevolg van die woorde wat jy ontvang het van vooraf. Want jy weet, die woorde wat jy ontvang het, is nie opbouend tot jou siel nie. Hulle is haastig om bloed te vergiet. Hier in die week was daar 'n groot kontroversie gewees. Want 'n pastoor het dit gewaag om homself uit te spreek teenoor gay. Ek sê dit al jare lank en ek sê dit nog steeds. Islam, gay en lesbien val al drie in dieselfde kategorie. Maar hierdie prediker het hom uitgespreek daaroor op Twitter. En dit het 'n groot herrie veroorsaak. Soveel so dat op kanaal 7, Christen kanaal, wat hulle self uitgee as die media vir Christus in Namibië, gesê het, daai ou moet miskien maar net stil gebly het. Hy moet miskien maar net niks gesê het nie. Miskien moet hy gaan en om verskoning gaan vra en 'n retraksie doen van die woorde wat hy neergepen het. Dis Christen mense wat so praat. Hulle wil nie die sonde aanval nie. Hulle wil nie die sondige mens lief hê en sy sonde oordeel nie. Want dit kan vir hulle te veel skade doen. Dit plaas hulle hier, vierkantig. Want wie is ons om die sonde goed te praat? Wie is ons om te sê die sonde is goed? Wie is ons om vir die mens wat in sonde verkeer te sê, jy is op die regte pad my ou. Jy doen die regte ding. Dit bestaan nie. Dit sit vir jou vierkantig tussen hierdie 5 verse. Waar jy absoluut niks vir die mensdom beteken nie. Waar jy niks beteken vir die redding van siele nie. Waar jy 'n voorstander is van die mense se siele dryf na die hel toe. Dit is hierdie 5 verse. Die mense draai hulle rug op die waarheid. Hulle wil die waarheid nie ken nie, hulle wil die waarheid nie hoor nie. Al sê die Bybel vir jou, die waarheid sal jou vry maak. Waarvan maak die waarheid jou vry? As ek vir jou sê dat 'n moffie en 'n lesbien pleeg sonde, is ek verkeerd om dit te sê. Dis die Bybel vol dat dit teen die wil van God is. Maar omdat dit bang is vir die klomp moffies en klomp lesbiene wat oral rondhardloop en vla in die lug gooi en optogte reël en al die begoeders, dan mag ek dit sê nie. Wat kan hulle my aandoen as ek hulle sonde bekend maak? As ek die sondige leefstyl wat hulle het openbaar? Wat gaan dit aan my doen? Absoluut niks nie. Hulle kan niks aan my doen nie. Maar as ek na hulle toe gaan en vir hulle gaan sê, wat jy doen is verkeerd, wat gaan hulle vir my sê? Jy weet nie waarvan jy praat, die God het my so gemaak. Ek weet nie van watter God hulle praat nie. Want Hava, die skepper God, maak nie foute nie. Hy doen nie hy laat nie toe dat foute op sy skepping ingesleep word nie. En ons is sy skepping. Deur sy hand is elke een van ons geformeer. 'n Deel van sy gees het hy vir elke een van ons gegee. Maar die mense wil die sonde goed praat. En die mense wil die sonde bevoordeel, want dit is tot hulle voordeel om dit te doen. Vers 18 tot 20. Daar is geen vrees van God voor hulle oë nie. En dit is presies die waarheid. Die mense het nie 'n vrees vir God nie. Want hulle sien hom nie. En as 'n slegte ding gebeur, ag nee man, dis nou maar net die saamloop van omstandighede. Hulle noem dit karma. Jy hoor elke dag die mense praat van karma as 'n bitch, en karma die, en karma daai, en karma sis, en karma so. Nou is nie karma nie. God is die een wat dinge oor jou pad bring, as jy nie volgens sy wil lewe nie.
Maar die mense het nie 'n vrees vir God nie. Want daar's altyd 'n verskoning en 'n verduideliking wat menslik is vir dinge wat gebeur. God bly in die agtergrond. Nou weet ons dat alles wat die wet sê. Hy dit sê vir die wat onder die wet is, sodat elke mond gestop en die hele wêreld voor God doemwaardig kan wees. Aangesien uit die werke van die wet geen vlees voor hom geregverdig sal word nie, want deur die wet is die kennis van sonde. Wat sê Paulus vir ons? Paulus sê vir my, dat as ek die eerste 4 boeke van die Ou Testament vat, en ek leer hulle, soos 'n papegaai, dat ek hulle kan opsien so op die punte van my vinger, dan weet ek presies watter sondes is daar alles in die wêreld. Dan gaan ek my tyd spandeer, elke dag van my lewe, om te stap en te sê, daai is 'n sonde. Hierdie mag ek nie doen nie. As ek so lewe, gaan ek hel toe. Want ek het die wet gaan leer. En omdat ek die wet geleer het, het die wet vir my die kennis van sonde gegee. Ek het nie die kennis van bekering gekry nie. Ek het nie die kennis van verlossing en van geregtigheid en van regverdigheid en van liefde gekry nie. Ek het die kennis van sonde gekry. En omdat ek die kennis van sonde gekry het, leef ek volgens die kennis wat ek het. Dis wat Paulus my sê. As ek gaan leer van die liefde van Christus, en ek gaan leer vergifnis, en ek gaan leer regverdigheid en geregtigheid, dan sal daar geen sonde wees nie. Maar dan gaan ek nie sonde ken nie. Dan gaan ek nie kennis hê wat vir my sê, dis sonde nie. Daai sonde nie. Want dan is ek skoon en rein van binne. Om te leef volgens die liefde van God. Dan kan die sonde nie kom en my besoedel nie. Want daar is nie plek vir sonde waar God se liefde en Christus se liefde die heerskappy het nie. Dis wat Paulus vir ons hier sê. Want as ons gaan en die kennis van die sonde gaan leer en ons lewens inrig volgens die kennis van die sonde, dan gaan God ons tot verdoemenis bring. Daar is nie 'n manier wat God ons dan tot redding gaan bring nie. Want ons spandeer geen tyd aan hom nie. Ons spandeer al ons tyd op sonde. Al pleeg ons nie die sonde nie, is ons tyd nog steeds toegewy aan die sonde, want ons wil die sonde nie pleeg nie. En dit is hoe die mense vandag deur die lewe gaan. Hulle word tot bekering gebring en hulle word geleer wat is sonde, waarvan hulle moet wegbly. Daar word nie vir hulle geleer hoe jy die evangelie moet uitdra en hoe jy moet mense lief hê en hoe jy mense moet help en hoe jy, as jy tot bekering kom, jy in Christus is en laat jy dieselfde magte as Christus het en laat jy mense kan help soos Christus hulle gehelp het nie. En dit kom alles in liefde en geloof. Hulle kan dit nie doen nie want hulle sit vas in die kennis van sonde. Vers 21 tot 24. Maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar sonder die wet. Terwyl die wet die profete daarvan getuig. Terwyl die wet en die profete daarvan getuig. Die geregtigheid naamlik van God, hierdie geloof in Jesus Christus vir almal en oor almal wat glo, want daar is geen onderskeid nie. Want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. En hulle word deur sy genade sonder verdienste geregverdig deur die verlossing wat in Christus Jesus is. Hier sê Paulus ons, as ons rug draai op die wet, dan staan ons oop vir die liefde van Christus. Wat is die openbaring van Christus? Die verlossing van Christus. Dit is die liefde van Christus. Die wet wat hy ons gegee het. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief gehad het. Dis die wet wat Christus gegee het. As ons rug draai op die wet,
van die mens, dan kyk ons na die wet van Christus. Dis of die een of die ander. Daar is nie 'n ander derde punt waarin ons kan draai nie. Of ons moet die wet van Christus volg, of ons moet die wet van die mens volg. In die wet van die mens weet ons nou al is geen verlossing nie. Maar in die wet van Christus is geen sonde nie. So wat die een weeg is die beste vir jou? Wat die een weeg die meeste vir jou? As jy hulle toe in die skaal gaan sit, dan stap hy skaal onmiddellik in die guns van Christus. Want die wet van die mens kan nooit die waarde dra van daai enkele wet van Christus nie. As jy gaan kyk na die grondwet van 'n land, dit is, jy kry 'n condensed version wat in 'n boek is, maar as jy gaan kyk na die volle uiteensetting van 'n grondwet van 'n land, jy het 'n hele biblioteek waarin daardie grondwet weggesit word. Dis hoe baie boeke dit is. Al daai boeke saam is ligter as die een wet van Christus. En dit is die waarheid. Dis die waarheid wat ons leer in die woord van God. Dit is die waarheid wat Paulus openbaar. Maar daai waarheid is te fantasties vir die mens om aan te neem. Die mens kan nie aanvaar dat as hy Christus se liefde in hom dra, sonde van hom wegval nie. Want die Bybel praat dan so baie van watter sondes daar alles is, en van watter sondes het die mense al gepleeg, en hoe is die Bybel is vol daarvan. So hoe kan daar dieselfde Bybel nou vir my sê, die liefde van Christus neem alle sonde weg van my af? Dit is omdat ons onsself wil vaskap aan die Ou Testament, aan die wet van die mens, wil ons onsself vaskap. Ons wil onsself kruisig aan die wet van die mens. En as ons onsself aan die wet van die mens gaan kruisig ons onsself aan die sonde vas. En die sonde gaan saam met ons graf toe. Hom het God voorgestel in sy bloed as 'n versoening deur die geloof, om sy geregtigheid te bewys, deurdat hy die sonde ongestraf laat bly het, wat tevore gedoen is onder die verdraagsaamheid van God. Om sy geregtigheid te toon in die teenwoordige tyd, sodat hy self regverdig kan wees en regverdig maak wie uit die geloof in Jesus is. Waar is dan die roem? Dit is uitgesluit. Deur watter wet? Van die werke? Nee. Maar deur die wet van die geloof. Wat is die wet van die geloof? Die wet van liefde. Dis die wet van die geloof. Deur die wet van die geloof, die wet van die liefde, staan ons onder die verdraagsaamheid van God vir die sondes wat ons gepleeg het. Want omdat ons die liefde van Christus in ons openbaar en die liefde van God in ons openbaar, kyk God na ons en hy sê, maar hier is my liefde waarlik teenwoordig. So dit wat soos 'n donker wolk agter lê, kan maar weggegooi word, so ver soos die ooste van die weste is, kan dit weggevat word. Dit is wat die wet van die geloof vir ons gee. Die wet van die geloof sê nie vir ons hoe ons moet, of watter ritueel ons moet volg om volle geloof te kry, en watter ritueel ons moet doen om die te kry, en watter danspassie ons moet uitspring daarvoor, moet uitvoer daarvoor, en hoe hoog ons moet spring vir hierdie, en hoeveel geld ons moet betaal om dinge te kry nie. Want God gaan nie oor geld nie. Soos sy profete wat rondloop en sê, ek sal vir jou bid, maar gee my R1200 in die hand, dan bid ek gou vir jou, want dit wat my gebed vir jou kos. Die wet van die geloof het niks van daai nie. Die wet van die geloof is suiwer. Die wet van die geloof is direk van God. Die wet van die geloof
is ons vrykoop van sonde. En die wet van die geloof lê 100% opgesluit in die liefde van God, die liefde van Christus. Daarsonder is ons oop vir die verdoemenis en die verdraagsaamheid van God gaan ons verby. Ons moet die wet van die geloof saam met ons dra. Want sonder geloof is ons werke heeltemal dood. Ons neem dus aan dat die mens geregverdig word deur die geloof sonder die werke van die wet. Of behoort God net aan die Jood en nie ook aan die heidene nie? Ja, ook aan die heidene. Aangesien dit inderdaad een God is wat die besnedenis sal regverdig uit die geloof en die onbesnedenis deur die geloof. Maak ons dan die wet tot nie deur die geloof? Nee, stellig nie. Inteendeel, ons bevestig die wet. Hoekom sê Paulus ons bevestig die wet? Eenvoudig. Die wet van geloof lê opgesluit in liefde. As jy die liefde nie het nie, is die wet van geloof weg van jou af. Dan is geloof weg, want sonder liefde kan jy nie glo nie. Sonder om deur te glo, kom liefde in. Geloof en liefde loop hand aan hand. Jy kan hulle nie apart van mekaar noem nie, jy moet hulle in dieselfde asem noem. Anders beteken hulle niks nie. Ons geloof, ons word geregverdig deur die werke van ons geloof. Hoekom gaan die werke van ons geloof ons regverdig? Want as ons die werke van ons geloof doen, doen ons dit deur die liefde van God, deur die liefde van Christus. En in die liefde van hulle. Dit is hoekom ons geregverdig word daardeur. Of jy besny is of onbesnede is. Daar is geen verskil by God nie. Want in vandag se lewe, nadat Christus op die aarde was, en nadat hy gesterf het vir almal, vir Israeliet en vir heiden, en nadat hy uit die dood het opgestaan het, is besnydenis maar net 'n teken van 'n geloofsgroep. Die beloftes van die Bybel is ook gestel aan almal na Christus. Dit is nie beperk tot 'n handjievol nie. Dit is ook vir almal. En al wat ons nodig het om te doen om daai beloftes te kry, is om deur die geloof die liefde van God te openbaar. God roep ons elke dag. Christus staan elke dag en klop aan die deur van ons hart, waar ons van binne af moet oopmaak, omdat daar aan die buitekant nie 'n hendel is wat Christus self kan oopmaak nie. Ons kan nie hier binne sit en skree, binne in, of kom in, of wat ewer geval is nie. Ons moet fisies die deur gaan oopmaak. Ons word elke dag geroep. Ons word elke dag bewus gemaak van die liefde van Christus, van die liefde van God, van regverdigheid, van verlossing, van vergifnis, van alles. Word ons elke dag bewus gemaak deur God, deur Christus. Op die einde van die dag is ons keuse. Dit lê in ons hart. Dit is ons wil. Hoor ek wanneer die leeu van Judas sy stem dit maak? Hoor ek dit? Of het ek my ore afgesluit vir die stem wat oor die vlaktes na my toe kom, om vir my te sê, kom tot een keer. Die stem wat vir my sê, my liefde moet in jou wees. Die stem wat vir my sê, dra my liefde uit aan almal. Ons moet self daai besluit neem.
Ons moet onsself oordeel volgens die antwoord wat ons kry. Ons bid saam. Hemelse Vader, ek dank U uit die diepte van my hart vir hierdie woord wat U vandag aan ons openbaar het. Here, ek dank U vir elke teregwysing en vir elke bekendmaking. Want ek weet, my lewe is nie volmaak nie. Ek het baie om te leer. Daar baie openbaring in die woord wat nog na my toe moet kom. En ek weet dat ons 'n lang pad het om te stap. Voor ons in geregtigheid voor U kan staan. Voor ons kan sê, Here, ek het alles probeer. Ek het alles gedoen volgens die beste van my vermoë. Bly ons Vader, tel ons op. Geef ons die getuienis wat ons moet uitdra. En maak ons sterk deur daardie getuienis in U naam. Here, ek bid dit in die naam van Christus Jesus. Amen. Amen.